Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Welkom terug by die oordenkings. Ek bly jy het vandag weer ingeskakel en ons is nog hierdie heel week besig om God se stem te herken en dinge te leer, oefeninge te doen hoe ons stiller kan word en beter God se stem kan hoor. Nou kom ons lees Genesis 50 vers 20. Julle wou my kwaad aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat 'n groot volk nou in die lewe gebly het. Moenie bang wees nie. Ek sal sorg dat julle en julle kinders kos het. Josef het hulle jammer gekry en hulle gerus gestel. Baie keer gesels ons met mense. Ek, jy, by die werk, by die familie, waar ook al, praat jy met mense en dan hoor jy partykeer mense sê hierdie woorde van joh, en toe sê Jesus vir my net, ek moet dit doen. En ek het dit gedoen en hierdie ding het so uitgewerk, of ek het geweet, ja, jy weet, die Here het vir my daai gesê, hoor, jy los jou werk en kry 'n nuwe werk. En dan is al verskillende reaksies op daai woorde. Party mense is met vrees vervul. Hoe kan hierdie persoon sê, hulle het met Jesus gepraat, of hulle het gehoor wat hy sê, of was dit 'n hoorbare stem? Ander verstaan dadelik wat jy bedoel, en hulle luister na die story. Maar party haak vas by daai eerste deel van, en ek het gehoor Jesus sê dit. Wat se reaksie kry jy wanneer jy praat? Jy al begin luister na wat jy sê en hoe jy dit sê en wat is die dinge wat mense rondom jou ervaar? Want sien, ek en jy moet ook bewus wees en sensitief wees oor hoe ons praat. Party mense het nodig om te hoor, maar Jesus sê dit. Ander moet jy deur jou lewe net aangaan en later as hulle jou vra maar hoe het jy geweet om die regte besluit te maak of hoe het jy geweet om dit te doen, dan kan jy sê, weet jy, in my stilte tyd het ek gehoor, dis wat God vir my sê, dis wat Jesus vir my sê. En dan moet dit amper na die tyd eers vir hulle verduidelik word. So ek en jy moet ook sensitief wees oor dit wat ons van God hoor, hoe ons dit oordra aan ander mense, en sensitief wees vir mense wat nie op die plek is waar jy is nie, wat partykeer 'n vrees kan kry en wonder maar, hoekom het ek dit nie gehoor nie? Kom ons doen dit op so 'n manier dat mense nuuskierig raak en sê, maar ek wil ook God se stem hoor. Ek wil ook hê wat jy, maar ons moenie mense afsit nie. So kom vandag, kom ons tel ons woorde, moenie bang wees om te sê jy het dit by Jesus gehoor nie, maar kom ons vra vir onderskeiding en ons bid dat God ons sal help oor wanneer ons wat moet sê en hoe ons woorde moet gebruik. Kom ons bid. Here, dankie dat U met ons praat. Dankie dat daar getuienis kan wees elke dag wat mense sê, maar ek het hierdie gehoor by God. Ek het dit ervaar en ons weet wanneer ons dit sê, is dit nie 'n hoorbare stem nie. Dis net dit wat in ons harte gespreek word en ons begin naderhand U stem herken. Maar mag ons ook sensitief wees oor hoe ons praat tussen mense wat nog nie seker is of hulle God se stem gehoor het nie. En dat ons hulle nie afskrik nie, maar inteendeel hulle nuuskierig maak en sê maar God wil vir jou ook dinge vertel en ons hulle kan help om U stem beter te hoor. Dankie dat U nooit ophou om met ons te praat en dat U altyd bewus is en ons bewus maak van U teenwoordigheid. Ek dank U daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Sterkte vir jou dag en kom ons luister bietjie na ons eie gesprekke en ons bid dat God vir ons onderskeiding gee hoe en waar ons die regte woorde moet gebruik. Lekker dag, totsiens.